Dankie vrienden. Ek sien my remote werk als raad. Ek moet vinnig praat, want ek het een stevige lezing wat ek vir julle wil aanbied. Ek wil net twee goed sê. Daar was een Romeinse dichter, Horatio, of Horatius. En hy het gesê, een slag per geleentheid, dis nie verkeerd om te lag as jy die waarheid vertel. En so vandag gaan ek nou nie uitbars van die lach nie, maar ek gaan glimlach as ek die waarheid vertel, want hierdie goed is die werkelijkheid van die lewe. My tweede punt wat ek wil maak is, omdat dit infotainment is, wil ek heel julle moet rustig achter oor sit, maar mans maak die tasse los, dames maak die hare los, en sit rustig en lyk intelligent. En ons, en hier gaan ons, hoor. Ons gaan bietjie kyk, wat gaan ons eet vandag? Ons gaan nie ons dit eet aan een gereg nie, ons gaan net sulke hapies vat, die hele tyd. So julle kan sien waaroor gaan die beginsels gaan. Die onderwerp is oor DNA, maar DNA besluit klomp goeders in die hele spectrum van die lewe, maar die gemiddelde mens daar buiten of weet of nie, of hy wil nie weet nie. So ons gaan bietjie kyk na Darwin beginsels, dan die DNS, dis maar DNA, as ek dieselfde woorde gebruik, maak het nie saak nie. Oog, tetrapode, walvis, oermense, Carl Sagan, animasie en bietjie dan die planete kyk. Darwin het so, toe hy jongman was so in 1830, 32, genoem die datum, rondom die aarde geseil, saam met, op een staatsskip, en allerhande waarnemings gemaakt die 5 jaar wat hy daar was, en onder andere klomp plekke aangedoen, ook Suid-Afrika, en hy het toe by die Galapagos eilande aangekom, en onder andere het hy toe op die verskillende eilande klomp vinke gesien, wat allemaal verskillend is, en eerst toe hy terug is in Engeland, daar was hy, dis hoe hy gelyk het toe, so lyk hy toe hy amper dood is, het hy begin besef dat spesievorming is nie onderhewig aan externe magte en kragte nie. Dit het te doen met een of ander iets wat te doen het met die oorlewingsfaktor. En hy het toe sy beginsels geformuleer en die heel eerste een was, daar moet voortplanting wees. Ons leer het allemaal, dit is deel van die normale feite van die lewe. Daar moet variasie wees, dit is waar die DNA klein verskilletjies maak vir aanpassing. Julle kan sien, die voels, ek weet nie of julle achter mooi kan sien nie, hulle bekke verskil, dit hang af wat se sade hulle eet, of vruchte, of besies, of wat, en dit gaan wees. Dit is die beginsel daar, en dan moet daar seleksie wees, en dit beteken die natuur selekteer vir wat er gaan nou oorleef. Die wat klein bekkies het, kan nie die groot sade eet nie, so hulle sterf uit. Dit is die basisse beginsel, maar hy het nog nie geweet hoe dit werk nie. Toe in 1975, het was daar een Duitse wetenskapelike, Karel Woesen, hy het achtergekom dat daar is 3 domeine, nie net 2 domeine soos bakterie en plante en dieren nie, daar is 3 domeine en wat bygekom het, en dis hierdie, hy noem het die archeota, en dit is bakterie ook wat in die aarde bly onder by vulkane en by onderseese spuitfonteine, en daar kan julle sien, dis die diere staan uit plante, alge en daai, en hier is die gewone bakterie, en hierdie Luca staan vir last universal common ancestor. Ek het nog 3 skyfies vir aan, soos die wetenskap aangaan, kan ons nou daar kyk, so dit toe ontwikkel oor baie jare, julle kan sien, hier is Luca, so 4 miljard jaar, dis 4000 miljoen jaar, was daar een Luca, wat verspreid, hier is die Archea, en julle kan sien aan hulle name, thermoproteste, thermo, warm, pyro, is vuur, kom onder uit die aarde, en hier is gewone bakterie, en daar kan julle sien cyanobakterie, dit is diere wat chloroplast ontwikkel het, wat toe oorgegaan het na plante, julle kan sien, hier is diere, fungus en plante, so wat hier gebeur het, is hierdie goed het saamgesmelt, hierdie archee, en hierdie het saamgesmelt, en die gevolg is dat hierdie diere hier, het een selkern met DNA, maar ook buitenkant DNA, wat van hierdie chloroplaste en hierdie goed kom. So lyk die moderne een, soos die wetenskap aangaan, en hier kan julle sien, ek weet nie of julle mooi kan lees daar nie, die cyanobakterie, cyano het hier saamgesmelt, om daar plante te vorm, en hierdie is die purple bakterie, dit is waar ons mitochondria vandaan gekom, wat suurstof kan hanteer, want daar in die oertyd was nie suurstof nie. Net, kom net van plant af wat fotosinteer. So,
En dit is hoekom ons vandag het ons dit absoluut nodig aan ons mitokondria. Dit is klein orgaantjies net buitekant die sel wat suurstof kan gebruik en daar kan ons leef. So lyk die moderne samenstelling van die oertydperke wat ek nou spesifiek baie belang by het of van hou. Die Kambriese ontploffing, maar hier kan julle sien, hier het begin, rolweg. Kambriese ontploffing, hier al die verskillende diere en liggaamsplanne ontwikkel en so dit ontwikkel. Hier kan julle al die diere sien. Hier wat so stomp is en so rooi, Gerrit Genisser het nog vir my ingesit, is uitsterwings. Hier kan julle sien, hier is amfibieërs, reptiele, hier soogdiere en die mens en plante, soos ons het ken vandag, het eerst 80 miljoen jaar na die diere eerst op land begin. Eerst toe die prosesse van fotosynthese kon regkry, toe het begin. So, Darwin het ook in sy wysheid so kaartjie geteken, en dit is nogal oulik. Sy kind gewees. Sê weer? Sy kind gewees wat daar geteken. Hy is sommer in een notaboekie. En dit is precies correct, dit gaan oor vertakkinge en hier sien julle hierdie een kom af, weer na die oorsprong. Dit is die beginsel van walvisse, wat teruggegaan het weer na die see, ons gaan die hele video kyk. En hier is die moderne een soos wat ons vandag het. En ek, hier is die ou skuifie wat ek het, wat ek al van tevore gesê het, die hele lewe is al amper verby, die party is verby en hier kom die mens nou eers en nou maak ons, of ons die basis van die wereld. En ons is eindelijk bezig om die aarde te vernietig. So kom ons kyk, hier is net een klomp diere wat daar van die Kambriese ontploffing, noem het net vinnig, daar is nie een plant nie, is een dier, net so see-anemone diere is, en hier het hulle nie geweet wat het is en so, en hierdie nektaris is een dier wat een ruggraat gehad het, maar die voorkant van mossels, nou het uitgesterf, maar hierdie perd is die eerste een van die werwelddiere. So ons kyk gauw, dames gaan nou een bykie kyk naar precies wat die onderwerp gaan oor DNS, so ek net kyk vinnig na koolstof, maar ek noem net een paar dinge. In die proces het hulle uitgevind, daar is vier nukleotides, dit is die klein molekuletjies wat die inligting oordra. En dit, hulle noem het name CG, TA, C gaan altyd saam met G, T altyd saam met A. Maar in verskillende kombinaties, elke drie, dit is hoekom daar van 'n triplet praat, elke drie vorm 'n kombinasie. Nou as jy vier het, en jy vat elke keer drie, hoeveel kombinasies kan jy kry, theoretisch, Ina, jy behoort te weet, 4 tot die macht 3, hier is 64 kombinasies, maar daar is net 20 aminosure, en dit onmiddellik moet dit al veel wys, hier is nie, hier is achterdog oor intelligente ontwerp. Hoekom is daar 64 kombinasies, maar daar is net 20 aminosure, want die aminosure kodeer vir proteïene, en ons is gemaak uit proteïene, alles, nie net vleis nie, ook spiere, been, senuwees, enzyme, ook hormone. En dan noem ek net, wat is dit dan nou die beginsel wat daarom in achtergekom het, die variasie? Dit is mitogente, en dit kan op een natuurlijke manier gebeur, of door strale en chemie, en ons gaan so na kort videokie net kyk. Wat ook gebeur in hierdie processe van verdubbeling, gaan die gene verdubbel, of een genoom kan verdubbel, of daar kan goed weggelaat word. Dit is hoe ons al die verskillende variasies kry. En so in 1972, of ja, 72 is een Japanees, het toe achtergekom dat die hele genoom het twee keer verdubbel by die mens. Wat een verbasende ontdekking was. En, want het achtergekom, ons het nie genoeg gene van die primitieve diere om een linker en een rechterkant te kan maak nie. En die beginsel, die wetenskapelike naam is bilateraal symmetries. Want jy kan nie, as jy symmetries is, jou hand daar sit nie, want dan wys jou palm buiten. As jy jou duim, as jy duim daar was, en dan is het verkeerd. Jy kan ook nie so sit om die palms nie. So daar moet spesifieke gene wees wat een linker en een rechterkant kan maak. En hy het achtergekom dat daar moes meer gene gewees het. Hierdie ou Steven Benner is bezig om in Amerika een nieuwe ontwikkeling te doen. Hy gaan nou nie net vier gebruik nie, hy is bezig om kunstmatig 12 nukleotides te gebruik. Om te kyk of hy nieuwe proteïene goed te kry, te kan ontwikkel. Hy het so ver nou nog nie reggekom nie. Want die goed verdeel net so 2-3 keer, dan stop dit. En dan laaste net so bykie. Dus die moderne wetenskap gaan, ek gaan nou nie weer terugkom hierna toe, maar die nieuwe neiging is om hierdie chemiese middels te gebruik om brandstoffe te ontwikkel en medisyne. Dit is die hoofsaak. Ons gaan kyk nou bykie na hierdie koolstof, wat nou ook al gebeur. Hier is die periodieke tabel, wat min of meer
ek jammer, die resolutie is nou nie baie goed, dis die beste een wat ek kon kry. Maar in ringe, hier is 7 ringe wat van elektrone wat rondom elke element is. En hulle is verskillende kleure om sekere aanpassings te maak. Nou, hulle werk so, dat die elektrone is buiten daai wit blokkies waterstof, hier is helium. En ek tel jy net so, dan kan jy, dit is nogal heel logisch. Maar as jy hier kom, dan verander jy goed. Dit is een verdere gedachte wat wys dat hier nie intelligente ontwerp is. Het lyk nie oulik nie. Hier is verskillende kleure wat miskien so bietjie symmetries is en hierdie lyk oulik. Nou in totaal wat gebeur, daar is 1 elektron, hier is helium uit 2, dan begin hy met die volgende ring. Ek dink daar is lithium en dan gaan het so aan. En tot hier is 8. So allemaal hier op die einde het 8. Hier is die gasse, edelgasse. Maar hierdie spul gaan nie, hy gaan na die volgende ring toe, maar dan spring hy terug met elektrone na die vorige ring toe. So hulle is nie lekker, dis al die metale. Hier is ook metale. En hierdie is die radioactieve stof. Uran is min of meer hier. Hulle is nog erger. As hulle daar kom by 7 ringe, dan spring hulle sommer terug na 5. Wat baie funny is. Mens sou verwag dat so 'n tabel moet daarom heel logisch wees. En dan die oulike een. Daar so is koolstof. En nou kan jy mooi tel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hy het 6 elektrone. Maar nou die, uit 1, 2, daar kan julle dit sien, uit 2 in die binnenring en dan 4 in die buitenring. En dit maak dat hy die double adapter van die chemische wereld is. Daar het ek een voorbeeld gewys. So hy, met die 4, kan hy nou op enige manier verbind met omtrent enige ding. En wetenskapelik is bereken omtrent 10 miljoen verskillende, meer as 10 miljoen verskillende combinaties kan koolstof doen. En recht onderkant om is silikon. So dit beteken silikon het ook 4 aan die buitenkant, maar nou het hy die volle spul 8 daar. En dit maak dat hy nou evens groter is, maar minder combinaties kan bring. En die wetenskapelik is beweer, daar kan dalk lewe wees in die buitenste ruimte, wat op silikon gebaseer is, maar nie so oulik en nie so goed wat ons is. So hier noem ek net, wys ek net, daar is eintlik metaan. Hy verbind, hy koolstof verbind met die heel primitiefste element, driedimensioneel, soos metaan, daar wys ek net voorbeeld, dit is pentaan, 5 koolstoffe, en hier is hexaan. Al die alkohole, al die suikers, wat ons vandag kry, is so. En as jy, nou ek net mooi ding, nou is volse gebied, as jy stikstof by sit, dan kry jy alkalies. As jy swaal by sit, kry jy antibiotika, by al hierdie verskillende kombinaties, maar as jy fosfor by sit, dan kry jy DNA. En dit is wat so oulik is van die natuur. Kom werk hy nou nie. Ons kyk hy vannacht daar so en ons gaan eers hier so kyk. Hierdie lyk na Babelse verwarring, maar dit is eintlik nie. Jy bietjie verstaan van die goed, hoe die goed werk, ons het baie oulik. In 1891 het hy al achtergekom, dat daar sikke goed is. Nog nie geweet hoe lyk het nie, maar het so al ontdek. En hier kan jy nou mooi sien. Die koolstof is hulle noem het een ribose, en dit is een 5 koolstof verbinding, 1, 2, 3, 4, 5, maar daar is een sierstof wat met 1 en 4 verbind is, so hy moet so wees, anders kan die sierstof sy bene nie bykom nie, so hy moet so vou, en dan verbind hy nou hierdie fosfaat wat ek nou net gesê het, dit is die P is fosfor, 4 sierstoffe, die oomblik as jy dit daar by sit, dan kan dit chemische inlichting oordra, na die volgende geslag, of jy kan dit meet of so. So hier is nou baie oulik, hier kan julle sien, daar wys hy guanine, dis een van die 4 nukleotides, en dis een penta-hexa verbinding, ook koolstof, hulle wys hier die koolstof hier nie, want hulle aanvaar, jy weet het klaar, is op die hoeken, so 5 penta-hexa, dis die sel as hierdie 1. Dis nou RNS, dit staan vir ribonukleïnsuur, maar as jy net die 2 weg, die sierstof en waterstof wegval, hulle noem dit die hydroxielgroot, jy kan amper blaas, het werk nou nie. As jy dit wegvat, dan krijg jy DNS. En dit is precies wat hier is. Die deoxy betekent wegveet, soos in deconstructies wat hy nou gaan praat. Dus al wat dit beteken is, hy het net die oxy wegvat daar. Wat die, en dan krijg jy die, en hier is die verskillende kombinaties. En onthou, hierdie twee hardloop altyd saam. CG gaan altyd saam met TA. So as jy die een het, is het verdeel, soos ons ouwers sy gene verdeel. Dan gaan die ene helfte in, en die andere helfte gaan in, en dit combineer, en dit is hoe nieuwe verbindings gevorm word, en dit het dan die
chemische vermoë om inligting te dragen. So in 1952, ek is jammer, daai wys nou die baie mooi nie. Kan julle sien daar agter? Is bietjie dof. Ek is jammer. Hier is so wat hierdie ouens in 1952 gepoog het om te kyk of hulle nie kunsmatig lewe kan maak nie. Hulle het gasse hier gekook, dan sirkuleer dit deur die buis en daar so elektrode, hier kan jy nou mooi sien. Dan maak hulle vonke om weerlig na te maak. En na 3-4 dae dan tap hulle dit hier af. Toe kom hulle achter, hulle kan kry die aminosuur, hulle het so 7 gekry, maar niks verder. So dit, tot vandag toe kon hulle nog nie kry nie, maar toe is die ou dood en in 2007 het hulle sy ou boksies gekry in sy kas, wat natuurlijk als droog is, al die water het verdamp, en toe ontleed hulle en toe kry hulle regtig met nuwe tegnieke al 20 aminosuure, maar het nog nie gekry dat het verdeel nie. So dit is maar net pogings. So die beginsel, nou kom ons by mutasie, hoe is dit dat hierdie spul goed verdeel en verander? Nou ons oog kan net 7 kleure onderskei, maar hier is baie ander strale. Hier is langgolwe, julle kan sien daar wys so, daar is kortgolwe en hier kry jy ultraviolet en X-strale en gamma-strale en is daai goed wat die mutasies veroorsaak en wat skade veroorsaak, saam met die natuurlike foutjies wat insluit en ook die chemiese middels soos DDT en daar is klomp chemiese middels, folidol en thalidomide en sulke goed, dis chemiese middels wat mutasies veroorsaak, wat baie skade ons. Hier is net kortliks die beginsel van wat Susomo Ono gesê, en dis nie John Lennon se skoonpa nie. Hier kan jy sien die eerste, as het so verdubbel, dis maar net om te wys hoe dit werk, dan begin daar foute insluip, en toe dit al 2 keer verdubbel, gaan daar kom al hoe meer foutjies en foutjies, hier kan jy sien. Nou by hier op, die kleur is nou nie duidelik, maar dit, hierdie was so blauw, dit is die enigste een wat verander het op hierdie voorbeeld. So lyk Benner se goeders waarmee hy nou experimenteer om kunsmatige lewe te sit, jy kan sien hoeveel nukleotides het hy nou al hier bygebring, om al te kyk, ons gaan nou nie verder daar oor lol nie. So lyk, gaan dit lyk as hulle kunsmatige lewe gaan skep, we gaan allerhande snaakse kleure wees en allerhande snaakse vorms en goeders. Ek het nou gesê, silikon lewe kan moontlik op ander planeet wees, moontlik op Venus, maar hy is te na aan die son, dis te warm. Maar dit, en daar kan julle sien, daar is een dier, en hier is die soort van plante, maar dit is als kristalle, wat uit silikon uitbestaan. Nou, as dit dan nou so is, dat ons dan nou gemeenskaplike voorouers het, of gemeenskaplike dinge, dan moet daar een manier wees om dit te kan toets, en dit is precies wat hulle uitgevind het, met Hox-gene, dit staan vir homeobox, dit is sekere gene wat kodeer vir min of meer die selle goed. En hier is 'n papie van 'n vrugtevlieg, en julle kan sien, ons gaan nou een videokie kyk, die kleure stem oor een, daar is 'n muisembryo, en die kleure stem precies oor so oor een. Hier is maar net 'n voorbeeld van 'n vlieg, van so 'n vrugtevlieg, waar daar van hierdie gene verdubbel het, en daar het hulle wys hulle dit mooi, toe hy nog 'n klein vliegie was, en toe het hy dubbelvlerke ontwikkel. En dis die selle beginsel wat by duisendpoot werk. Duisendpoot het klomp van die selfde Hox-gene. Dis die selle beginsel. Ons gaan bietjie verder kyk, is maar die selle, maar wys dit maar net weer, by die mens het ons 4 groepe, en dit stem oor een met die verdubbeling, dat was daar eers 1 was, toe 2, toe 4, en ons het 4 groepe van min of meer 39 gene, wat, hier kan julle sien, wat precies oor een stem ons. Dit is al die verskillende diere wat by die Kambriese ontploffing, nie verskillende diere, verskillende lichaamsplanne, maar net 6 van die het oë ontwikkel. Daar kan jy sien arthropode, dis die krappe, krewe en die molluska is die slakke en seekatte, en hier is die werweldiere. Sommige hier op een kant weg en hulle bereken, die oog kon ontwikkel het op hierdie beginsel, hulle sê hier so 365.000, maar ander ouens sê so 500.000 jaar kon het ontwikkel. Ons spring nou bykie, iets bykie meer controversieel, ek weet nie of julle gesien het, in die week was daar een foto in die korant van een seentjie wat gebore is met 8 tone aan elke voet, en dit slaan terug op hierdie Hox beginsel na amfibiese dier Acanthostega, julle kan sien uit 8 tone, wat so 320 miljoen jaar gelede geleef het.
En hierdie ou, hierdie is Niels Jobin, dis die ou wat kommentaar gelever het ook nou, hy doen baie navorsing op hierdie, dis die tetrapode, want wat het hier gebeur het, is een dramatische verandering, hulle het begin longe kry, en dit is die probleem met, of nie probleem nie, maar die beginsel wat ons het van een inlaat, vir kos en lig, het daar begin, want dit is eintlik nie een goeie ontwerp in die natuur. Dit is ook al in Amerika verstikke 1000 mense elke jaar aan hierdie swak ontwerp. Hierdie vrou is Jenny Kleck. Jenny Kleck, sy doen navorsing op ander en het die volgende en ek gaan net dit vinnig vir julle wys. Nou daar is 'n probleem, die seentjie het nou al klaar begin loop blykbaar. En nou weet ek nie hoeveel nou die tone gaan afsit of wat nie, dit is een baie technische probleem. Wat nie funksionele tone is. Maar hoe gaan jy nou bepaal, wat is nie funksioneel? Ja, oké. Volgende begin sê ek is jammer, hierdie resolutie is nou nie baie mooi gekom nie. Hierdie dier is die eerste amfibiese dier wat 5 tone, 5 vingers gehad het. Nou, Jenny Kleck het daar hulle die dier ontdek in Groenland en mevrou Finney het die dier geboor en dit al 2 jaar gevat, so lyk, so dit gelyk, so die oorspronkelike fossiel gelyk en na al die verskillende beentjies het hulle ontdek, hierdie is maar net 'n klomp tone en goed, maar die ander naam, die ou wat die dier ontdek het, was Peter, of Peder, en dit is, staan ook vir Peter in Noorweegs, en die PES is een afkorting vir pedestrian. So hierdie dier sy naam is eindelijk mevrou Finney, sy rotsloper. O, want Peter is ook rots, dit kom in die Bybel. Ons kom bykie by soogdiere bykie nader aan ons, julle kan sien soogdiere baie, ja, hierdie is toevallig het ek uit die kinderboek ingescan, baie 200 miljoen jaar verskillende soogdiere wat mens kry, en daai is die eendbekdier van Australië, lê eiers, maar die oomblik as die kleintjie uitkom, dan gaan drink hy aan die ma, en hier kan julle sien omtrent so 120 miljoen jaar terug, die buideldiere van Australië het afgesplit van gewone soogdiere, en dit is waar ons is vandag. Dis nog uit die selle boek uit, die verskillende variaties van soogdiere wat ons kry, en mens kan nou baie allerhande lekker storiekies maak. Hier kan julle sien, dassies, volgens hierdie baan, is dassies baie na verwant aan olifante, en hierdie is die dugongs en manatees, daar in Florida en Amerika swem hulle in riviere en so aan. En dan Linnaeus, die eerste ou wat die klassifikasie van diere gedoen het, om meer as 150 jaar gelede, hy het achtergekom dat primate moet tussen hase en vleermuise wees, maar hy kon nie sê hoekom, hy het net nie geweet hoekom, en vandag is het precies korrek, volgens ons vingers en toonstruktuur. Dis verskillende bane, wat hier gaan na al die verskillende primate toe, en hier is die miljoene jare, en ons het rolweg daar, so het ons afgesplit van chimpansees, en hier is gorillas, en hier is die ander ape, en so aan, ek is jammer hier, ek het nie besef, dit is so nie, julle kan na die tyd kom kyk op my skerm, wat is hy mooi. Hierdie is ouderige klassifikasie in 1996, het nog nie die moderne DNA toetse gehad nie, maar hier kan jy sien van so 5 miljoen jaar gelede, hoe die verskillende primate in species opgedeel, en hier is ons gemeenskapelike voorouder met die Neandertal mense is Homo heidelbergensis, en julle kan sien, ons is maar een kort spesie en hierdie ander het allemaal uitgesterf eens competitie. Hierdie is maar net een voorbeeld, ek hou van hierdie enetjie, want sy lyk so onskuldig en so intelligent. So wat hou die toekoms in op die wetenskap? NASA is besig om allerhande tricks en allerhande planne uit te haal, maar in 2020 is hulle van plan om een ruimteskip na Jupiter te stuur. En daar is 2 maane, want daar is nog net 4 skyfies oor. Hulle gaan na 2 maane kyk, een is Europa, wat een ijsmaan is, en so 50 kilometer onder kan die oppervlakte, en dit is so'n nabij foto, julle kan sien die ijs het gesmelt in stikke, en toe weer vast gevries. En hierdie, dit lyk of het nou soms ek een dunstreepies is, maar hierdie is groot kanale, van tot 20 kilometer wyd, waar die sikke krake en sikke barste in die so daar gaan hulle nou kyk of daar lewe is en die belangrikste gaan wees om te kyk wat sy DNA is daar. Volgende een is
ander maan daar zo, maar dit is een zwaar vaste maan en hierdie rooi en pink is vulkane. Waarschijnlijk gaan dit te warm daar wees, daar sal dalk nie lewe wees nie. Ja? Nee, het is in lijn. Daar is hy. Hulle gaan hetzelfde project naar Saturnus toe kyk, naar Titan, dit is die maan daar, en hy het die atmosfeer wat hulle beweer, net so oud soos die aarde sin was, toe die aarde 4-5 miljard jaar gelede, maar omdat het so koud is daar, is het methaan, en hulle gaan een luchtballon so in te stuur, om daar rond te rijden te doen, en een boekie ook, maar hier is die water nie, hier is vloeibare methaan, en omdat het so ver is, gaan hy so eie ingebouwde liggie krijgen. Het hierdie goed alles op van die internet afgekryf, van NASA's website. So hier is baie oulik, hy gaan nou skyn hier in en kyk wat is hier onder. Maar dit gaan eers 2020 wees. En dan die laatste skuifie, een van die ander maane daar, Enceladus, hierdie wat so maak, hier is water wat spuit. So daar is een of ander bron, en dit is tot 200 km in die lig, hulle gaan met die satelliet daar deurvlieg, en hulle gaan nie land daar nie, maar deurvlieg om te kyk of daar nie biomolekules in hierdie atmosfeer is nie, want dit is water wat hy spuit. Vriende, dit is die einde, ek wil net sê, julle het nou gekyk, dink aan jou eie DNA, en dink, wat doen jy daarmee in die lewe? Hierdie is nou nie een suiwer akademiese lesing nie, maar dit moet jou laat dink, wat doen jy met jou eie DNA? Net hy naar die einde toe gaan. En een van die min gevolgtrekkings wat mens kan maak, is, leef die lewe, en dit is, sluit aan by die motto van die NAN. Gebruik jou DNA, soveel as wat jy kan, jou potentieel, potentiaal en talente, soveel as moontlik. Baie dankie hoor.